Hallo julle en welkom by Edu Island se Rikkie Teacher reeks. Ek is Nadine en in hierdie episode gaan ek jou wys hoe om nie soos eerste jaar te laat lyk nie. Hierdie is episode 27. As jy dalk die voriges gemis het, gaan kyk dit gou. In hierdie episode gaan ons 'n bietjie praat oor networking. Hoe gaan jy uitstaan as 'n studenteonderwyser? Iets wat jy moet onthou. Mense onthou nie net hoe jy teach nie, maar hulle onthou hoe jy help. Die mense wat help, is die mense wat aanbeveel word. Doen die volgende. Groet almal, gebruik name as jy kan. Bied altyd hulp aan. Kan ek dalk help met merk, 'n bietjie admin of kan ek Saterdag help met die sportdag? Help die leerders wat sukkel met jou mentor se toestemming. Join ekstra aktiwiteite. Wys jy gee om. En baie belangrik, doen wat jy sê jy gaan doen. Vinnige reminder, hou 'n klein lysie byderhand van die mense wat jy ontmoet en onthou, sê altyd dankie. Comment net ook hieronder en ek stuur vir jou 10 frases wat altyd werk. Save hierdie video, want jy gaan hom definitief nodig hê. En onthou, op Edu Island oorleef ons nie prakties nie, ons bemeester dit.